Goeiemôre geseëndes, ek groet julle in die kostbare naam van Jesus op hierdie Pinkster Sondagoggend. Ek is opgewonde oor die woord. Weet jy, terwyl Petrus die dag van Pinkster met die uitstorting van die Heilige Gees, terwyl hy met die mense praat wat van vra, wat het nou gebeur en hoe moet ons maak, sê hy vir hulle, bekeer julle en laat julle doop in die naam van Jesus Christus tot vergeving van julle sondes en julle sal die gawes van die Heilige Gees ontvang. En dan in Handelinge 2:39 sê Petrus, hy sê van die belofte, kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here, onze God, na hom sal roep. So duidelijk het Petrus gesê dat hierdie belofte, kom allemaal toe, selfs vir my en vir jou, my en jy, ek en jy wat daar ver in die toekomst was, is hierdie belofte vir my en vir jou ook. En weet jy, is my so hartseer dat baie gelovig is. Nie glo nie, of nie meer omgee oor die uitstorting van die Heilige Gees, dat het nie vir hulle belangrik is nie. En dat hulle dink, dis sommer maar net iets ouliks, wat in die Bybelse tyd een realiteit was. Die realiteit is, of ek en jy dan glo of nie, dit is werklike impak, is werklik iets wat die toerusting, wat die Here vir ons gee, belofte van die Vader vir elke gelovige. En as ek en jy dit nie in ons lewe het nie, dan beteken dit dat ek en jy op die einde van die dag net armer aan die ander kant uitkom, maar wanneer ons harte oopmaak, wanneer ons toelaat, dat Godse Gees ons vul, wanneer ons toelaat, dat Godse Gees ons volmaak, dan ervaar ons die impak en die werking van Godse Gees, van Godse kracht, van sy samenwerking in ons, so dat ek en jy die oorvloed wat hy vir ons wil hê, die oorwinning wat hy vir ons wil hê, dat ek en jy dit ten volle kan uitleef. So die feit of ek en jy dit geloof nie, maak jy een verskil in die Here nie, maak een verskil in die vlak van oorwinning wat ek en jy in Christus kan uitleef. En daarom wil ek met jou gesels met hierdie Pinkster tyd oor die belofte van die Heilige Gees as een sleutel. En ek wil vanoggend met jou praat as een sleutel om God te ken. Die belofte van die Heilige Gees as een sleutel om God te ken. Nou, wanneer ons daarna gaan kyk, dan moet ons verstaan dat daar enigste manier wat ek en jy God kan ken is deur die Heilige Gees. Op geen ander manier nie, alleenlik dit wat die Heilige Gees in ons harte en ons lewens openbaar. Nou, Francis Chan het een interessante opmerking, wanneer hy van die Heilige Gees praat. Hy praat van the forgotten God. En wanneer hy dit sê, dan sê hy dit nie met disrespect nie. Maar ons het die Heilige Gees so half uitgerangeer uit ons lewens, uit ons gedagtes, want die Heilige Gees is een gees, jy weet, dit het nou nie eintlik iets met ons te doen nie, maar ons maak so groot fout, want die Heilige Gees is die derde persoon van die Godheid. Ek en jy kan nie sonder die Heilige Gees as kinders van God leef nie. Ons het die Heilige Gees elke dag nodig. En daarom is het so belangrijk dat ek en jy sal verstaan dat hierdie belofte van die vervulling van die Heilige Gees beteken vir my en vir jou dat ek en jy God op 'n ander vlak kan leer ken. Jesus kom en hy sê vir ons dan Johannes vers 16 tot 18 sê, en ek sal die Vader bid en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid, die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. So die eerste ding kom Jesus en hy sê dat die Heilige Gees sal my en jou verbind met die Vader vir ewig. Want Jesus kom en hy sê dat die Gees van God kom bly in my en jou vir altyd. Hy kom woon in ons. Hy sê in vers 17, die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal weet. Wat 'n amazing voorreg is dit nie vir ons as kinders nie. Van God nie. Wat sy amazing voorreg is dit nie vir my as, en jou as Christen nie. Weet jy, terwyl Jesus op aarde was, het hy basies die Vader aan almal openbaar. Hy het vir hulle gesê wat God se wil was, wat God wou doen. Hy het net gedoen wat die Vader vir hom gesê het en wat die Vader vir hom gewys het. En onthou, Jesus Christus, die Vader en die Heilige Gees is een, ons aanbid het die enige God. En daarom kom Jesus ook, en hy sê, maar hy het ook net die woorde van die Vader gespreek. Hy sê in Johannes 14 vers 9 tot 10 sê hy, hy wat my gesien het,
het die Vader gesien. Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. So Jesus sê, hy het niks uit homself uitgesê, hy het niks uit homself gespreek nie, net dit wat hy by die Vader sien. En onthou, Jesus was self gevul deur die Heilige Gees. Hy het self, toe hy die doopwater uitkom, het hulle Jesus, die Heilige Gees in die vorm van 'n duif op Jesus sien neerkom. En Jesus het nie daar die eerste keer te doen gekry met die Heilige Gees nie. Nee, die Heilige Gees was die hele tyd by hom. As ons verder gaan lees wat die woord van die Here vir ons sê, maar daar is hy toegerus om juist dit wat die Vader wil hê, juist dit wat die Vader wil gee, in sy lewe te kon ervaar en daarvolgens te kan leef. So daarom moet ons verstaan dat Jesus het niks gespreek wat hy nie van die Vader gekry het deur sy Gees nie. En net so in my en jou lewe ook, die Gees van God wat in ons kom woon, wat altyd by ons is, is God by ons. Soos Christus net gespreek het van wat die Vader was, is dit juist die Heilige Gees, wat is dan by ons kom bly en God se teenwoordigheid in ons lewe is vir altyd. Nou in die Ou Testament, het die Vader in tempels verskyn, het hy in die allerheiligste, in die heiligdom van die tempel verskyn, en kon die mense sien, daar is 'n wolk en daar is mis, en hy het hulle geweet, God was daar, of Moses op die berg, of op verskeie ander geleenthede, het die Vader, het God aan mense op 'n manier homself geopenbaar, of sy teenwoordigheid geopenbaar. En dit was van 'n korte duur, dit was vir 'n sekere bepaalde tyd, wat het gebeur het, en dan het die Vader weer onttrek, dan was hy weg gewees, dan was hy nie meer daar nie. Maar in die Nuwe Testament, vir ons as kinders van die Here, kom die Heilige Gees, en hy kom woon in ons, is hy altyd by ons, is hy God met ons. En wat amazing is, wanneer Jesus sê, hy sal ons nie as wese achterlaat nie, dan beteken dit juist, baie van die gelowiges, toe hulle Jesus aangeneem het in die vroeë dae, en selfs vandag gebeur het nog, is hulle uitgeskop uit hulle families uit. Hulle is onterf, hulle was alleen, hulle was letterlik wese, want hulle families het hulle afgeskryf. En Jesus sê, ek sal julle nie as wese achterlaat nie, want die Gees van God kom woon in julle. Hy maak julle deel van hierdie familie, van die Vader, van die liggaam van Christus, en alle ander gelowiges word deel daarvan. En dit is vir ons so belangrik, omdat ek en jy sal verstaan, dat die Gees van God altyd by ons is. Inteendeel, Jesus kom en hy sê vir ons in Matteus 18 vers 20, sê hy, ek is met julle al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. So ek en jy kan weet, Jesus is by ons. Al sien ons hom nie, al ervaar ons hom nie. Dis soos die bloed wat deur ons liggaam pomp, ons sien nie die bloed vloei nie, ons ervaar nie die bloed vloei nie, maar ons weet, ons bloed beweeg deur ons liggaam. So is hy in ons, so is die Vader in ons, so is die Gees van God in ons, elke dag, tot aan die volleinding van hierdie wêreld. En kan ek en jy weet, dat hy altyd by ons is. Nou, met dit gesê, 'n belangrike tweede punt wat ek wil noem is, dat die Gees van God, die Heilige Gees, hierdie belofte van die werking van die Gees van God in ons lewens, leer ons ook, sodat ek en jy werklik God kan ken. Nou, ons moet mooi weet, dat sonder God kan ons God nie ken nie. Sonder God wat homself openbaar, is daar geen manier wat ek en jy die Vader kan leer ken nie. Jesus kom en hy sê in Johannes 14 vers 25 tot 26 sê, dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Hy sal julle alles leer, tot die dieptes van wie God is. Hy sal ons alles leer, sodat ons kan verstaan wie God werklik is. Weet jy, 'n baie interessante ding. Terwyl Jesus op aarde was, en hy God openbaar het, kon Jesus op een plek op 'n slag wees. So die mense wat hom gehoor het, die mense wat naby hom was, die mense wat om hom was, hulle kon hom waarneem, hulle kon hoor, hulle kon leer, hulle kon luister. Maar die wat ver was, wat nie by hom was nie, kon nie by hom leer nie. Hulle kon nie baat vind by dit wat Jesus geleer het nie. So Jesus kon op een plek op 'n slag gewees het, terwyl hy op aarde was. Maar die Heilige Gees, toe Jesus sê, dis vir julle voordelig, dan het hy vir ons gesê, wel, die Gees van God, wat alomteenwoordig is, kan in elke gelowige wees. En hy kan in elke gelowige
kan hy die Vader openbaar, kan hy die gelowiges leer, so dat hulle meer kan ervaar wie die Vader is. Inteendeel, Paulus kom en hy sê vir ons in 1 Korinthe 2 vers 11 tot 12, sê hy die volgende, hy sê, want wie van die mens weet wat in die mens is, behalwe die gees van die mens wat in hom is. So weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. Ons het evenwel nie die gees van die wereld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. So Paulus kom en hy sê vir ons uitdruklik, hy sê, hierdie Heilige Gees wat in ons woon, hierdie belofte wat ons het, wat in ons is, van die Heilige Gees, die teenwoordigheid wat altijd by ons bly, hy openbaar die dieptes van die Vader hart aan ons, sodat ons werkelijk kan weet, en laat ons werkelijk kan verstaan, wat God vir ons gedoen het. Maar weet julle wat sy probleem? Soos wat ek nou gesê het, wat Francis Chan sê, as hy verwys naar die Heilige Gees, as the forgotten God, is dat ons het baie keer nie 'n saak met wat die Heilige Gees ons leer nie. Ons gee baie keer nie ag op dit wat die Heilige Gees ons leer nie. En die Heilige Gees weet alles, hy is God. Maar ons steur ons nie daaraan nie. Die Heilige Gees is in baie opsigte nie vir ons belangrik nie. En ons mis uit. Dit veroorsaak dat ons arm lewens lei. Dit veroorsaak dat ons lewens lei van opstaan en val en plaas daarvan dat ons geestelik in oorwinning kan leef omdat ons ag gee op dit wat die Heilige Gees vir ons leer. En dit bring my by die derde punt. Want die Heilige Gees, hy wat die sleutel, hierdie belofte wat die sleutel van die Heilige Gees is, help ons juist om ons geloof in God ten volle uit te kan leef. Hy help ons om ons geloof ten volle uit te kan leef. Hoor gou-gou, en ek wil vir jou dit lees, Johannes 16 vers 7 uit die Amplified vertaling uit. Hy sê, but I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper. Dan in hakkie sê hy, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, stand by. Will not come to you. But if I go, I will send him, the Holy Spirit, to you, to be in close fellowship with you. So hoor mooi, Jesus sê, dis vir julle voordelig. Dis voordelig dat ek weggaan. Want as ek weggaan, sal ek die Heilige Gees na julle stuur, om julle toe te rus, so dat julle verder kan groei, so dat julle verder kan verdiep in julle geloof, in die Vader, want hoor gou wat hy sê, wat die Heilige Gees doen, hy sê, hy is ons comforter, hy is ons trooster, Romeine 15 vers 13 sê Paulus, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop, deur die krag van die Heilige Gees, so, wanneer ek sê, hy is ons comforter, dan maak hy ons rustig, hy gee ons kalmte, hy gee ons vrede, hy gee ons hoop, want in die Heilige Gees het ons hoop. Hy is ons advokaat, wanneer ons in 'n situasie is hy die een wat ons beskerm, wat ons verdedig. Hy is ons intercessor, hoor gou-gou, Romeine 8 vers 26, net so kom ook die Gees ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. So, hy is ons intercessor, wanneer ons nie weet hoe om te bid nie, is hy juist die ene, wat vir ons intree. Die Heilige Gees is ons counselor, wanneer ons nie weet hoe nie, dan kom gee ons wysheid, kom gee ons raad, kom lei hy ons. Hy is ons strengthener, hy is die een wat ons sterk maak, sodat ons staande kan bly. Hy is die een, wat altyd daar is, wat wanneer ons hulp nodig het, by ons is. Dis wie die Heilige Gees is. Hy help ons om ons geloof ten volle uit te kan leef. En laaste punt wat ek wil by stilstaan, oor die Heilige Gees, wat God aan ons openbaar, is dat hy oortuig my, dat ek God nodig het. Nou, baie mense, wanneer hulle kyk na Johannes 16 vers 8 tot 10, dan sê hulle, maar hierdie is net vir ongelowiges. En daar staan,
As hy kom, sal hy die wereld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle my nie glo nie. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. So, baie mense kyk na hierdie gedeelte en dan sê hulle maar dis net vir ongelowiges. Die realiteit is dat die Heilige Gees wat ons comforter is, wat ons advokaat is, wat ons intercessor is, wat ons counselor is. Wanneer ek en jy in ons eie lewens iets verkeerd doen, wanneer ek en jy in ons eie lewens op 'n verkeerde weg afdraai of iets verkeerd doen, is hy die een wat ons kom attent maak daarop dat ons op die verkeerde pad is. Is hy die een wat ons as gelowiges kom attent maak dat ons besig is om verkeerde goed te doen. Dat ek en jy God nodig het, dat ek en jy 'n draai moet maak, dat ons moet omdraai waarmee ons besig is en ons harte op God moet fokus. Dis juist die Heilige Gees wat dit vir my en vir jou kan doen. Wanneer hy sê dat jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom en jy sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria tot aan die uiterste van die aarde, het Jesus het juist gesê omdat hy geweet het dat ek en jy die Heilige Gees nodig. Ons het sy krag nodig. Dink net so 'n bietjie daaraan. Sonder die Heilige Gees sou die kerk nie bestaan het nie. Sonder die werking van die Heilige Gees sou die kerk nie daar gewees het nie. En die realiteit is jy het alles in die Heilige Gees wat jy nodig het om as kind van God 'n lewe van oorwinning te leef. Jy het alles. Die vraag is net, gebruik jy alles wat die Heilige Gees vir jou tot beskikking het? Die vraag is, ontvang jy alles wat hy vir jou tot beskikking het? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan weet, Heilige Gees, dat U met ons is. Heilige Gees, dat U ons lei, dat U ons leer, dat U ewig die Vader in ons is, dat U ons die Vader hart openbaar, die dieptes van God openbaar, dat U ons help om ons geloof uit te leef, en dat U net weer eens, keer op keer, vir ons wys hoe baie ons die Vader nodig het, hoe baie ons God nodig het, en dat ons vandag kan weet, dit is precies wat U vir ons doen. Ja, Here, Heilige Gees, U is die sleutel om God werklik te kan ken. Sonder U kan ons God, ons Vader, nie regtig ken nie, kan ons nie werklik insien wie hy is nie. Selfs al bestudeer ons die woord. En daarom wil ek bid, o Heilige Gees, dat U die waarheid van die Vader in elke hart sal oopmaak. Dat U ons, die Vader aan ons sal openbaar volgens U wil en nie volgens ons denke, volgens die boksie wat ons opgestel het nie, maar dat ons as mens, ons as gelowiges, werklik U sal ontdek vir wie U is. Nie ons wil nie, maar U wil. Ons sê vir U dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.